Goeiedag. Ek is bly dat ek weer die voorreg het om met jou te kan gesels. Ek is 'n prentjie mens en dalk kan ek vir jou vir 'n oomblik net 'n prentjie skep so uit Psalm 139 en dis nie vandag se skrif nie, maar net om jou na hierdie plek toe te lei. Psalm 139 praat van die Here wat my insluit van agter en van voor en hy kom lê sy hand so bo op my, so amper 'n veilige plekjie, skild waarna toegevou word. As daar nou een plek is waar ons sukkel om in te leef, is die broosheid en kwesbaarheid, daai vulnerable plek, van dat mense sal sien wat regtig hier binne in my aangaan, dat mense sal sien my seer en dit beleef en waarmee ek sukkel. Ons probeer dit deeltyd toemaak en so dikwels is dit maar dat ons as mens, omdat ons die beste voet wil voorsit, waarskynlik agter maskers sou leef. En ek wil vandag vir jou 'n belofte uit die woord van die Here bring. So amper 'n soort van 'n masker waar eintlik ons toestemming het om agter te leef. So in Psalm 3 vers 4. Kom ons lees dit saam. Maar U Here is 'n skild rondom my. U herstel my eer. U lig my kop weer op. So om te leef agter die skild van die Here, vat hy al daardie plekke waar ek dalk God se eer skade aangedoen het deur my lewe. Vat al die seer wat ek dalk teenoor mense gemaak het en mense daardeur laat leef het, kom die Here en sê, oor hier in my skuld en hierdie plek wat ek jou toevou, as jy daar kom rus, kom ek en ek herstel God se eer en ek herstel jou eer. Die Here gee vir ons hierdie ruimte om in te leef en ek wil graag vir jou 'n gedeelte lees. Hy sê, die mees verdiende eer gaan aan hulle wat bly staan by wat reg is. Al beteken dit vir hulle oneer, ongerief, gevaar en geen wins. So die Here nooi ons uit om eintlik op daai plek te kom waar ons kwesbaar raak, waar ons broos raak, waar ek vulnerable is. Sê as dit die regte saak is waarvoor ek staan, as ek staan vir God se eer, hy se skuld, hy sal my toevou, hy sal my beskerm, hy sal my deurdra, hy sal my eer herstel, hy sal sy eer herstel. Mag jy vandag in daardie belofte van die Here gaan leef, dat hy jou toevou van agter en van voor en sy hand op jou so sit en 'n skild rondom jou vorm wat die vuurige pyle van die bose is, ook 'n belofte afweer van ons af, wat ons veilig maak in sy arms. Ek wil saam met jou bid dat jy net dit mag beleef in hierdie dag, hierdie belofte van God vir jou sal waar word. Kom ons bid saam. Here, ons het nodig om so dikwels in ons broosheid van hierdie lewe beskerm te word, so te kan skuil agter u skild. Dankie dat u die een is wat weer ons kop oplig, Here, en ons help om ons skouers terug te trek en sê ons is u eiendom, ons is u kinders, ons beleef en ons leef u beskerming, ons leef in die heerlikheid wat u vir ons gee. Lei ons vandag daarin, agter u skild, tot eer van u naam. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Die Here is 'n skild rondom jou. Gaan leef vandag agter daardie skild.